Het jy al ooit gewonder hoekom sommige IT-projekte slaag terwyl ander struikel? Dit gaan nie net oor tegnologie of talent nie. Ongesiene uitdagings soos tyds- en begrotingsbeperkings speel 'n deurslaggewende rol in die vorming van projekuitkomste. Tydsbeperkings wat sperdatums vir die voltooiing van die projek stel. Begrotingsbeperkings wat die hoeveelheid finansiële hulpbronne beperk. Omvangbeperkings wat die spesifieke werk definieer wat nodig is om die projek te voltooi. Kwaliteitsstandaarde wat nagekom moet word om aan belanghebbendes se vereistes te voldoen. Hulpbronbeperkings, insluitend toegang tot geskoolde personeel en toerusting. Risikofaktore wat moontlik projekttydlyne of begrotings kan ontwrig. Ten slotte, die herkenning en bestuur van hierdie beperkings is noodsaaklik vir IT-projekbestuurders om suksesvolle projekte te lewer. Die bestuur van hierdie beperkings help om balans en beheer dwars deur die projeklewensiklus te handhaaf. Dankie dat u by ons aangesluit het.